Die 12de jaarlikse beeldvakansieskou by die Gallagher Estate in Midrand het vanjaar weer honderde vervaardigers gelok om alles van blikborde tot raaihuise te kom uitstal. En, soos gewoonlik, was daar geen gebrek aan belangstelling nie. Vir die skougangers was daar heelwat nuwe produkte om hulle aan te vergaap, sowel as ou bekendes wat weer 'n draai kom maak het. Hi, I'm Jasper Hewitt, founder of Bushwhacker Africa. We had the Build Show in 2016. We have our new version of the Sundowner two-sleeper caravan on show. A lot of new features that we have on, like the double pop top, the bush fan, interior modifications, wood cupboards, suspension upgrades. Some very nice features here and a lot of interest. So great to be here on the show and we hope we have a good response. Ons is nou vir van die skou se begin af deel van die beeldskou. Ons hou nog altyd een van ons grootste skoue wat ons deur die jare gedoen het weer kon kry. Ons kry nog al redelik groot aftrek deur die kliënte basis wat ons kom met spesiaal van ver plekke af kom om na die skou te kom. Ons het ons hele reeks wat ons hierso uitgestal het, onder andere het ons 'n nuwe toevoeging tot die companion reeks wat ons die 2B het. Ons dit is die een slaper wat ons nou op hierdie stadium of nie een bed wat twee mense kan slaap. Waar jy normale een het wat jy die vierslaper het. Ons het goeie skoupryse en die mense trek dit nogal redelik aan, goeie kompetisies. I'm Nicole from Italian Trailers. On this show we have our two trailers, which is a Mini and a Maxi. We've got our prototype, which is we're building a new caravan. So just the prototype, so there's still going to be a lot of development on that. We've also just imported a James Beru tent, which are from Portugal, and it's the first container. So we're very excited about that. Ja, hierdie jaar se skou is 17,000 vierkante meter, maak van hom die grootste binnenshuise buitelewe skou as jy so wil stel. Al die groot name in die bedryf is hierso en inteendeel is nou hulle 12de jaar in 'n ry. Ons praat so van die groot 5, groot 6, daai tipe van ouens. Uitstallers gewys, dit is baie moeilik om te sê. Ons het ten minste 350 unieke produkte, want ons is een van die skoue wat sê, hoor, deel jou stalletjie. Kom ons hou dinge lekker sustainable en so ons is baie gelukkig, baie nuwe dinge is weer geloods hierdie jaar en nie, praat sien net woon waar ons ry, nou ry huise nie, maar ook kampeertoerusting, unieke goed wat nog nooit gesien is nie. Ek is elke jaar hier so, ek mis glad nie hier so nie, ek koop elke maand koop ek die wegskep, dis die beste tydskrif om te koop. Die idees wat daar in is, die idees wat op die website is, wat gegee word, wat ontvang word, wat jy gee, dis die moeite werk. Die skou, elke jaar, ek mis hom glad nie, ek ry van Kreeusdorp af. Die offroading, die karavane, die tydskrifte, die boeke, die braaigoeders, alles wat kamp jou gemaklik maak. Dis hoekom ek hier is.